Ek is Amanda Kuit. Ek is die ma van twee pragtige dogters en ek is getroud met my droomman. Ek is 'n dieetkundige wat spesialiseer in gewigsverlies, kindertjies met allergie en epilepsie. En my praktyk is in Brooklyn, Pretoria. Ek het geswat in Potch. En ja, dit is so 'n vinnige opsomming van wie ek is. Seker so 'n jaar terug. Ek was in 'n korporatiewe omgewing en dit het my regtig baie ongelukkig gemaak want ek het nie gedoen wat ek wou doen nie. Ek is teen dwang het ek sekerlik goeders gedoen en mense kom dit eers bietjie later agter. Vir my beteken dit om gelukkig te wees is om baie te lag, dis die eerste ding. Die ander is om vrede te hê in myself. En so min as moontlik negatiewe gedagtes, dan dit is my beskrywing van geluk. Ek dink vir my definitief vrede. Vrede met myself en vrede met jou omstandighede. Ek dink dit is wat vir my op die einde nodig sal wees. Ek dink dit is 'n baie oulike idee. Ek het ook nou onlangs 'n groot verandering in my lewe gemaak. En ek het gedink dit sal wonderlik wees om hierdie veldtog te doen, terwyl ek 'n keuse gemaak het in my lewe om meer gelukkig te wees. Want ek het die ongelukkige keuse wat ek 'n jaar terug was, het ek nou gestop. Ek dink die veldtog kan werk, maar dit hang ook van elke persoon af. Ek dink jy moet bereid wees om te kan verander en om gelukkig te wil wees. Want as jou denke negatief is, gaan jy nie geluk kan kry. So ek dink jy moet, of jy wil, as jy wil gelukkig wil wees, dan sal die veld werk. As jy nie gelukkig wil wees, dan sal hy nie werk nie. Ek dink ek is optimisties daaroor. My lewensmotto is om nie tyd te mors op onbenullighede nie. Goeders wat vir jou niks kan beteken nie. Want ek voel, jy moet elke dag lewe asof dit jou laaste dag is. En ek vind anders vandag te veel tyd spandeer om te stres oor 'n kar wat voor my ingery het of wat ook al, dan mors ek tyd. So my motto is moenie tyd mors nie en gryp elke geleentheid.